Goeiedag, is die Hollander weer van Mikrobediening en ons gaan net weer die weekse skrifte bring, skrifgedeelte. Hierdie weekse skrifgedeelte is genaamd Vayakhel, en dit beteken hy het bymekaar laat kom. So kom ons bid saam. Onse Vader, baie dankie dat ons na u toe kan kom in die naam bo elke naam, Jesus Christus, Yeshua, die Messias. Dankie dat u ons gered het deur genade en dat ons op u kan vertrou. Dankie dat u die prys betaal het, ons los kom koop het van die mag van sonde. Dankie dat u ons oë open, sodat ons u kan sien en die wonders uit u wet, u Torah, u woord. Dankie dat u ons verstand open ook om die skrifte te kan verstaan. En dat u ook ons ore wek om u woord te hoor. Ons kies om nie wederstrewig te wees nie, nie in rebellie te wees teen die woord nie, want toe die woorde gevind is, het ek hulle opgeëet en die woord was vir my vreugde en vrolijkheid vir my hart. En ons prys hier daarvoor, Vader. Ek sien elkeen wat hier na die opname ook luister, mag ons elkeen net nader aan u kom en mag u ons ook allemaal by mekaar maak, want hierdie is eindelijk die woord wat basis beteken hoe u gelowiges by mekaar maak in die laaste dae. So ons roep dit profeties ook oor die lichaam, die wat u woord wil doen vind. Amen. So die skrifgedeelte is uit Exodus 35, tot 38 en Ezekiel 36 en dan in die Nieuwe Testament 2 Korintiërs 8 en 9. So kom ons begin. Toe het Moses die hele vergadering van die kinders van Israel by mekaar laat kom en aan hulle gesê, dit is die woorde wat Jehovah beveel het om te doen. 6 dae lang kan daar werk verrig word, maar op die 7e dag moet daar vir julle 'n heiligheid, een dag van volkome rus wees tot eer van die Here. Elkeen wat daar werk verrig, moet gedood word. Julle mag op die Sabbat geen vuur aansteek in enige een van julle woonplekke nie. Verder het Moses die hele vergadering van die kinders van Israel toegespreek en gesê, dit is die saak wat Jehovah beveel het. Neem van julle besittings 'n offergawe aan Jehovah. Laat elkeen wat gewillig is in sy hart dit bring. Die offergawe van die Here, goud en silwer en koper en pers en purperrooi en bloedrooi stowwe en fyn linne en bokhaar en rooi geverfde ramsvelle, robbevelle, maar in die oorspronklike taal sal jy sien, dit is maar net die skaapvelle en so, dit is nie robbevelle. En akasia hout, olie vir die kandelaar en speserye vir die salfolie en vir die reukwerk van die speserye, en onyxstene en stene om in te lê vir die skouerkleed en die borstas, en almal wat kunsvaardig is onder julle moet kom en alles maak wat Jehovah beveel het. Die tabernakel, sy tent, sy dekkleed, sy hakkies en sy style, sy dwaarshoute, sy pilare, sy voetstukke, die ark en sy draaghoute, die versoendeksel en die voorhangsel van die bedekking. Die tafel met sy draaghoute, al sy gereedskap en die toonbrode. Die kandelaar tot verligting met sy gereedskap en sy lampe en die olie vir die kandelaar. En die reekaltaar met sy draaghoute en die salfolie en die reekwerk en van speserye en die bedekking vir die ingang van die tabernakel. Die brandofferaltaar met sy traliewerk van koper,
sy draaghoute, al sy gereedskap, die waskom, met sy voetstuk, die behangsel voor die, van die voorhof, sy pilare, sy voetstukke en die bedekking van die poort van die voorhof. Die penne van die tabernakel, die penne van die voorhof met sy lyne, met hulle lyne. Die kunstige klere om in die heiligdom te dien, die heilige klere van die priester Aaron en die klere van sy seuns om die priester am te bedien. Toe het die hele vergadering van die kinders van Israel van Moses af weggegaan en elkeen wie sy hart hom opgewek het, en elkeen wie sy gees hom aangedryf het, het gekom. En hulle het die offergawe van die Here gebring vir die werk aan die tent van die samenkomst vir, en vir sy hele bediening en vir die heilige klere. So, hierso is my baie mooi dat hulle het verstaan die gemeente, die gelowiges, om saam te staan, allemaal bring iets wat hy het, al het jy bietjie, of al het jy baie, dit wat jy het, dit wat jy wil gee, dit wat jy in jou hart het, bring dit, en dan kan die werk van die koninkryk aangaan. Die manne het met die vrouwe gekom, elkeen wat gewillig van hart was, en hulle het gespes en die ringe en die vingerringe en die hals, sierade, allerhande gouwe goed, gebring en elkeen wat die offer van God aan Jehovah gewy het. En elkeen wat in besit was van pers of purperrooi en bloedrooi stowwe, van fyn linne, bokhaar, rooi geverfde ramsvelle, dus die bokhaar en ramsvelle, skaapvelle, en het dit gebring. Elkeen wat die offergawe van silver of koper kon aanbied, het die offergawe van Jehovah gebring. En elkeen wat akasia hout besit het, wat oral by die werk kon gebruik word, het dit gebring. En elke vrou wat kunstvaardig was, met haar hande, haar eie hande, het hulle gespin, ne? En die spinsel gebring, die pers en purperrooi, bloedrooi stowwe en fyn linne. En al die vroue wie se hart hulle opgewek het, deur kunstvaardigheid, het die bokhaar gespin. Die owerstes het die onyksstene gebring en die stene om in te lê vir die skouerkleed en die borstas en die speserye vir die olie, vir die kandelaar en vir die salfolie, vir die reukwerk van speserye. Elke man en vrou wie se hart hulle aangedryf het om iets by te dra vir al die werk wat Jehovah deur die diens van Moses beveel het om te verrig. As vrywillige offergawe aan Jehovah het die kinders van Israel dit gebring. Soos vrywillig, ne? Niemand dwing jou om vir die koninkryk te gee nie. Absoluut iets wat in jou hart moet aangeraak word deur Vader self, jy moet eerstens bid, elkeen van ons bid, Vader, wat wil jy moet ek vir die koninkryk doen, wat kan ek bydra, en dan dryf hy deur sy gees jou hart om te doen, wat hy wil jy moet doen. Daarop het Moses aan die kinders van Israel gesê, kyk, Jehovah het Besaleel, die seun van Uri, die seun van her, van die stam van Juda, by sy naam geroep, en hy het hom met die gees van God vervul, met wysheid, en met verstand, en met kennis, en met kwaamheid, vir allerhande werk. So hierso sien ons baie duidelik, dat God het hulle al gevul met sy gees, die heilige gees, al in die Oud Testament. Dit het nie begin in handelinge 2 nie. So, en hierdie was, so dat hulle bekwaam kan wees, dat hulle wysheid kon hê, verstand, kennis, bekwaamheid vir al hulle werk, om kunstige planne uit te dink, om die uit te voer, ja, in goud, silver en koper, deur snywerk van stene, in stene en wat ingelê moet word, en deur houtsnywerk, om werksaam te wees vir allerhande kunsarbeid. So jy kan Vader vertrou, en vir hom vra, Vader, is daar iets is wat ek, jy wil hê, ek moet doen vir die koninkryk, wat enige van hierdie werke vereis, maar ek het nooit die opleiding gehad nie, glo ek met my hele hart, Vader kan jou
met sy gees oor jou vaardig raak, en jy kan hierdie goed doen. Hy het dit ook in sy hart gegee om ander te onderrig, aan hom en aan Oholiab, die seun van Ahisamach, van die stam van Dan, en hy het hulle vervul met kunsvaardigheid om allerhande werk te maak van een ambagsman en een kunstenaar en van een bewerker van veelkleurige goed in pers en purperrooi en bloedrooi stoffe, fijn linne en van een wever. Hulle het al die werk, hulle wat al die werk moes verrig en kunstige planne moes uitdink. So dis 36. So het dan Besaleel en Oholiab en elkeen wat kunstvaardig is in wie die Here wysheid en verstand gegee het om met kennis al die werk tot vaardigheid van die heiligdom te verrig, dit maak net soos jou waar dit beveel het. Ne? En Moses het Besaleel en Oholiab geroep en elkeen wat kunstvaardig is en wie sy hart die Here wysheid gegee het en elkeen wie sy hart hom opgewek het om aan die werk te gaan om dit klaar te maak. En hulle het voor die oog van Moses ontvang al die offergawes wat die kinders van Israel vir die verrigting van die werk by die vervaardiging van die heiligdom gebring het. Maar hulle het vir hom nog elke môre vrywillige offergawes gebring. Toe het al die kunstvaardige manne, wat met al die werk by die heiligdom bezig was, man vir man, van die werk af gekom waar hulle mee bezig was, en hulle het met Moses gesprek en gesê, die volk bring meer as wat genoeg is, vir die uitvoering van die werk waar van jou waar die vervaardiging beveel het. So hierso is my uitsonderlike iets wat vir my hier uitstaan, ek weet nie of julle dit ook raak sien nie, die volk bring meer as wat nodig is. So, dink het wat sal gebeur is, as die lichaam van ons Messias vandag begin om meer te bring as wat nodig is, om die koninkryk te verkondig daarbuiten, so dat sendelinge kan uitgaan, so dat ons die werk van evangeliste kan, so dat ons leraars kan wees, so dat daar apostels kan wees, profete kan wees, so dat die lichaam kan opgebouw word om te doen wat het moet doen, so dat daar herders kan wees. Hoeveel meer mense sou kan bereik word vir die koninkryk? Daarop het Moses bevel gegee en hulle het 'n oproep deur die laar laat gaan en gesê, laat geen man of vrou verder enige werksaamheid verrig in verband met die offergawe vir die heiligdom. Toe het die volk opgehou om te bring, want die boustof was vir hulle genoeg om die hele werk tot stand te bring, ja, daar het oorgebly. So, nou gaan ons so bietjie praat oor die samenstelling van die tabernakel. Hulle het basies, nou, verduidelik hulle nou net hier, hoe om dit by mekaar te maak. Ons hoef nie noodwendig daar te lees nie, maar gaan lees het gerus, dis baie interessant. En as jy bietjie meer inligting oor hierdie wil hê, oor hoe die tabernakel gelyk het. Daar is 'n strukturele ingenieur, wat ook 'n Hebreeuse scholar is, Andy Hoy, en hy het nogal gaan kyk na die Hebreeuse woorde en die lys wat onze vader vir Moses gegee het, om te sê, dis alles wat julle moet kry, soveel van dit, soveel van dit, soveel van die tentdoeke, soveel van hierdie lentes, soveel van hierdie stokke, soveel van die ringe, en hy het letterlik, soos hulle so sê, die groceries shop, of hy groceries list gaan maak, en hy het agtergekom dat die bokshoekige, reghoekige, soos amper soos een skoenboks, daai beeld van die tabernakel, kan nie so wees nie, want dan, as hy daai bou, dan het hy meer nodig as wat die Here vir Moses gesê, en dit was nogal interessant, so as jy meer inligting oor dit wil, kontak my gerus, jy kan selfs op YouTube gaan, dit is daar, jy kan net tik Andy Hoy en die tabernakel of project 314, hulle gaan vir jou daar so jy woorde te kry. So,
as jy nou verder gaan lees, dan wys hy vir jou precies hoe dit aan mekaar gesit is, en hoe hulle mekaar gesit is, en die lissies, en die soom, en die tentdoeke, en hoe alles dan waar hulle moes staan. So dit is nogal baie interessant om het deur te lees, maar vir tyd doeleindes gaan ons nou nie dit doen nie. Jy kan gerust gaan lees in jou eie tyd. So, ons gaan kyk in met die volgende hoofstuk, in hoofstuk Exodus 37, Exodus hoofstuk 37, gaan ons kyk en dan praat hy hierso van wat Besaliel verder gemaakt het, die ark van die akasja. Hy was, sy dimensies was 2.5 L, was sy lengte en 1.5 L sy breedte en 1.5. So daar is baie hoofstukke wat gaan oor die tabernakel en al die goed wat binnen in die tabernakel moes kom. Wil as jy gaan kyk, daar is 'n paar hoofstukke oor Abraham, maar in Exodus is daar, ek dink daar is oor die 50 hoofstukke. Het gaan net oor die tabernakel, en omdat hierdie tabernakel was 'n afbeelding van wat Moses gesien het in die hemel, op die berg, is hy gewys hoe dit lyk in die hemel, en hoe die tabernakel lyk, wat God self gespan het, en dis hy tabernakel, en dis 'n afbeelding van dit, om vir ons hierso op aarde, omdat is hy wil nog altyd, soos in die hemel, soos op die aarde. So dit is my baie mooi om hierdie goed deur te gaan. Gaan lees het gerus, ek geloof dit gaan jou baie seën, en die tabernakel leer ons ook van onsself. Onthou, wat is nou sy tabernakel? Wat is sy tempel? Dit is ons lichaam. Omdat ons as gelowiges, ons lichaam is sy tempel, die tempel van die Heilige Gees. En is belangrik dat ons lichaam, ons tempel, bruikbaar maak vir hom in sy diens. En dat ons nie allerhande goed in ons lichaam inspuit of enig iets in daai lyn wat die tempel kan beskadig of vernietig. Dis belangrik dat ons tempels bring na hom toe. Hy is in elk geval die een wat ons tempels kan herstel, as daar fout is in jou lichaam, hy is die geneesheer. Is belangrik dat ons hierdie in ons tyd, dat ons hier op aarde is, ons kyk na ons tempels. En as jy gaan lees in Exodus 38, dan praat hy van die brandofferaltaar, en hoe hy dit gemaakt het, en saam met die horings wat op die vier hoeke kom, en precies die traliewerk, hoe hulle dit rondom gemaakt het. So dit is vir my baie kosbaar om hierdie goede, jy weet, jy is ook van verskillende metaal gemaakt. Goud was in die allerheiligste gebruik, en in die heilige, en in die buitenkant om die tabernakel was het die jy weet, die instrumente van silwer gemaakt en brons. Brons is een baie sterk, of koper. Koper is een baie sterker metaal om langer te hou in een vuur, want hulle moest die goed jy weet, vuur maak op dit. So, dit is net vir my baie interessant hoe vader hulle in die fynste besonderhede al hierdie gesê het, precies hoe hulle dit moest maak. So, ek dink ons kan ook hieruit leer dat Vader gee spesifieke instrukties hoe hy wil hy ons moet om aanbid. Ons moet nie op heidense maniere na hom toe kom en hom wil aanbid nie. Want dit gaan absoluut net sy grimmigheid veroorsaak en hom kwaad maak. En dis, denk my net terug aan in laasweekse skrifgedeelte waar ons gepraat het oor die goue kalf. Wat gebeur het met 3000 van hulle, wat gesterf het. So, in die profetiese gedeelte van hierdie weekse skrifgedeelte gaan ons kyk na Esegiel 36, en is vanaf vers 16.
Verder het die woord van Jahwe tot my gekom en gesê, mensekind, of son of man, toe die huis van Israel in hulle land gewoon het, het hulle dit verontreinig met hulle wandel en met hulle handelinge. So hulle het nie vaders instructies gehou nie, ne? Hulle het agter ander gode aangaan. Hulle wandel was voor my aangesig soos die besoedeling van die maandelikse onreinheid. Daarom het ek my grimmigheid oor hulle uitgegiet vanweë die bloed wat hulle in die land vergiet het, terwyl hulle dit met hulle drekgode verontreinig het. En ek het hulle verstrooi onder die nasies en hulle versprei in die lande. Ek het hulle geoordeel volgens hulle wandel en hulle handelinge. En toe hulle by die nasies kom waarheen hulle getrek het, het hulle my heilige naam ontheilig deurdat hulle gesê is van hulle gesê is hierdie mense is die volk van die Here van Jahwe. En hulle moes uit sy land uittrek. So die nasies waarheen hulle verstrooid was, onthou dis die 10 stamme, die noordelike koninkryk. En hulle het letterlik gesondig en Vader het hulle geskei. En hy het daai 10 stamme verstrooi letterlik in al die nasies en al die lande. En dis waarheen hulle is en daai nasies het geweet hierdie mense is die volk van die Here. Maar hierdie mense het hulle identiteit verloor met die tyd, né? Toe het dit my ter harte gegaan om my heilige naam ontwil by die huis van Israel, dis die 10 stamme, en aan die huis van Juda, wat in die suide was, is die 2 stamme, né? Juda en Benjamin. So, hulle het my naam, my heilige naam ontwil by die huis van Israel ontreinig het onder die nasies waar hulle gekom het. Daarop sê vir die huis van Israel, hierdie is 'n woord vir al die verlore stamme daar buite in die nasies, oral waar julle kan hoor. So spreek die Here, Here Jahwe, né? Ek doen dit nie om julle ontwil nie, o huis van Israel, maar ter wille van my heilige naam wat julle onheilig het onder die nasies waar julle gekom het. En ek sal my grote naam heilig wat onder die nasies ontheilig is, wat julle onder hulle ontreinig of onheilig het, né? En die nasie sal weet dat ek Jahwe is, spreek Jahwe, het sal word, né? As ek my in julle voor hulle oë as die heilige laat ken, en ek sal julle uit die nasies laat haal, né? Ek sal julle uit die nasies gaan haal. So wie gaan ons uit die nasies uitlei? Ons is gelowiges. Ons is medeburgers volgens Efesiërs 2, medeburgers van Israel. En daar wat sê Efesiërs 2, ons was heidene. Julle wat uit die heidene uitgekom het en nou Jesus aangeneem het, Yeshua aangeneem het as verlosser, julle word dan ingeënt in die bestaande olyf, die groen olyfboom. En wat Yeshua is. En dan is dit 'n nuwe mens. So selfs die van hulle wat hom nog nie aanvaar het, onthou hulle is almal afgebreek. Die takke wat die Messias nie aanvaar het nie, en nie aan hom glo nie, hulle is afgebreek. Kan dit genees in Romeine 11. Hulle is afgebreek. Maar hulle kan, as hulle tot geloof kom en glo in die Messias, in Yeshua, dan kan hulle weer ingeënt word. Want hulle is natuurlike takke, ons is wille takke. Maar hulle kan weer ingeënt word. En hoor wat sê hy, ek sal julle uit die nasies gaan haal en julle uit al die lande bymekaar laat kom. So, nie die Rothschilds nie, nie die Illuminati nie, nie die United Nations nie. Dit is die Messias self. God self sê, hy sal ons uit al die nasies gaan haal. En uit al die lande bymekaar laat kom, dis hy selfe woord, bymekaar laat kom, en ek sal julle in julle land bring. Dan sal ek skoon water op julle giet, sodat julle rein kan word, en van al julle ongereinhede, en van al julle drekgode sal ek julle reinig.
en ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste gee en ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle hart van vlees gee. So hy gaan die hart van klip uithaal, maar jy moet hom vra. Onthou, sy woord, sy wet was nog nooit die probleem nie. Sy woord is perfek. Volmaak, daar is niks fout met sy wet nie. Sy wet het nooit vergaan nie. Die probleem van die begin af, van Adam en Eva se tyd af. Van waar hy verbond met hulle gemaak het by Sinaï met die kerk. Die wet, die probleem was hulle harte. Die mense hart was die probleem van die begin af. Dis hoekom hy sê, ek gaan 'n nuwe verbond maak. Gaan 'n nuwe verbond maak. Gaan lees daar oor die nuwe verbond. Dis in Hebreërs. Dit verwys terug na hierdie hart van vlees. OK. So ek sal julle 'n nuwe hart gee, nuwe gees in julle binneste en ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle hart van vlees gee. En ek sal my gees in julle binneste gee. Nuwe verbond. Die Heilige Gees binne in ons en sal maak dat julle in my insettinge wandel en my verordeninge onderhou, my Torah doen. En julle sal woon in die land wat ek aan julle vaders gegee het en julle sal vir my volk wees en ek sal vir julle God wees. En ek sal julle verlos van al julle onreinhede en ek sal roep na die koring en dit vermenigvuldig. Ek sal geen hongersnood op julle lê nie. En ek sal die vrugte van die bome en die opbrengs van die veld vermenigvuldig, sodat julle die smaad van hongersnood nie sal hoef te verdra onder die nasies nie. So hy sorg vir ons, daar waar ons onder die nasies is, né? Dan sal ek julle dink aan julle verkeerde weer en aan julle handelinge wat nie goed was nie en julle sal vir julleself walgelik wees oor julle ongeregtighede en oor julle gruwels. Mag ons elkeen daai gebed bid. Vader, vergewe die ons voorvaders, vergewe waar ons verkeerd gewandel het in ons wee, in ons handelinge nie goed was nie. Ons is walgelik vir onsself oor al ons ongereinhede, ongeregtighede, die gruwels wat ons voorvaders ook gedoen het. Wees ons genadig, Vader. En dan sê hy, ek doen dit nie om julle ontwil nie, spreek jou wel, ne? Laat dit julle bekend wees, skaam julle en bloos oor julle wee, o huis van Israel. So sê die Here, ne? Jou wel. In die dag as ek julle reinig van julle ongeregtighede, sal ek die stede laat bewoon en die pynhope sal opgebou word. En die verwoeste land sal bewerk word, in plaas dat dit 'n wildernis is voor die oë van almal wat verbygaan. En hulle sal sê, hierdie land sal wat verwoes was, het geword soos die tuin van Eden. En het gaan alles terug, hy wil ons almal terugvat na die tuin toe. En die stede wat in pyn gelê het en die verwoes en afgebreek was, is versterk en bewoon. Dan sal die nasies weet wat rondom julle oorgebly het, dat ek Jehovah opgebou het wat afgebreek was, beplant het wat verwoes was. Ek Jehovah het dit gespreek en sal dit doen, so sê die Here. Ook dit sal my laat vra deur die huis van Israel om dit vir hulle te doen. Ek sal hulle mense vermenigvuldig soos skape, soos die heilige, geheiligde skape, soos die skape van Jerusalem op sy feestyd. So sal die stede wat in die pyn lê vol wees van kuddes van mense. Amen, ne? Skape. Omdat hy sê, hy is die goeie herder. Hy gaan ons allemaal bymekaar maak. En hulle sal weet dat ek Jehovah is. Amen. Kom ons lees uit die Nuwe Testament. Die twee hoofstukke wat ons moet lees en dan is dit die skrifgedeelte vir die week. Ons begin met 2 Korintiërs 8. En dit gaan alles oor offer. Nou, ons het ons nou in die begin gesien, die gelowiges het gegee meer as wat genoeg is.
mag ons allemaal in ons hart ook meer wil gee. En mag ons hart ons beweeg, soos wat die Heilige Gees ons beweeg, sodat ons kan gee vir die Koninkryk, sodat die werk gedoen kan word. Amen. En ons maak julle bekend, broers, die genade van God wat aan die gemeentes van Macedonië geskenk is, dat onder baie beproeving deur verdrukking hulle oorvloedig geblydskap by hulle diepe armoede oorvloedig was in hulle rijke milddadigheid. Want hulle was na vermoe, ek betuig dit, ja, bo vermoe gewillig, en het ons met groot aandrang gesmeek, dat ons hulle gawe en hulle deel in die diensbetoning aan die heiliges moet ontvang. En het nie alleen goed gedoen soos ons verwag het nie, maar hulle self eers aan die Here gegee, nie, aan jou waag gegee. En toe aan ons, deur die wil van God, sodat ons versoek het dat hy, net soos hy tevore begin het, so ook by julle nog hierdie liefdadigheid moet volbring. Maar, soos julle in alles oorvloedig is, in geloof en in woord en in kennis en alle ywer, en in julle liefde vir ons, dat het gaan alles oor die liefde, sorg dat julle ook in hierdie liefde daad oorvloedig is. Ek sê dit nie as 'n bevel nie, maar om deur die ywer van ander ook die egtheid van julle liefde op die proef te stel. Want julle ken die genade van ons Here, né? Jesus Christus, Yeshua die Messias, dat hy, alhoewel hy ryk was, terwille van julle arm geword het, sodat julle deur sy armoede ryk kan word. En ek gee in hierdie saak my oordeel, want dit is voordelig vir julle, omdat julle alreeds 'n jaar gelede begin het. Nie alleen om te doen nie, maar ook om te wil. Maar voltooi nou die daad ook, sodat net soos die bereidheid om te wil daar was, so ook die voltooiing kan wees uit wat julle besit. Want as die bereidheid daar is, is dit wel gevallig, né? Volgens wat iemand besit, nie volgens wat hy besit nie, nie besit nie, né? So, dit gaan oor wat het jy. Onthou, daai seun het, toe hulle vra, is daar enige iemand wat iets het om te eet vir hierdie klomp mense? Toe daai seentjie gehad, wat? 5 broodjies en 2 visse, en hy het dit gebring. En Yeshua kon daai vermenigvuldig. So dit gaan oor wat jy het. Want ek bedoel nie dat daar vir ander verligting moet wees en vir julle verdrukking, maar dat volgens gelykheid julle oorvloed in hierdie tyd hulle gebrek kan aanvul, sodat ook hulle oorvloed julle gebrek kan aanvul en daar gelykheid kan. So dit gaan oor ons as 'n liggaam moet vir mekaar daar wees. As ek te veel het, moet ek hoor by die Gees, maar hierdie broer het iets nodig, en ek gee dit vir hom. En as 'n ander broer weer iets het, wanneer ek iets nodig het, dan kan ek bid en sê, en ek kan ook sê, broers, ek het 'n probleem, en dan kan die broer sê, maar ek het nou oorvloed hierdie maand, ek wil graag vir jou sê. So moet ons mekaar aanvul, sodat daar gelykheid kan wees. Soos geskrywe is, hy wat baie gehad het, het nie te veel gehad nie, en hy wat weinig gehad het, het nie te min gehad nie. Maar God sy dank wat dieselfde ywer vir julle in die hart van Titus gegee het. Want hy het my aansporing wel ontvang, maar omdat hy baie ywerig was, het hy uit eie beweging na julle toe vertrek. En ons het ook met hom die broeder saamgestuur wat lof het in die evangelie deur al die gemeentes. En dit nie alleen nie, maar hy is ook deur die gemeentes gekies as ons reisgenoot in verband met hierdie liefdewerk wat deur ons berei word tot die heerlikheid van die Here self en as bewys van julle bereidwilligheid om te voorkom dat iemand ons sou belaster in verband met hierdie
groot bydra wat deur ons berei word. Want ons bedink wat goed is, nie alleen voor die Here nie, maar ook voor die mense. En ons het met hulle saamgestuur ons broeder, wat ons dikwels in baie dinge beproef gevind het, en hy, dat hy ywerig is, en nou baie ywerig is, deur sy groot vertroue in jou. Want nou Titus, wat nou Titus betref, hy is my metgesel, medewerker by julle, of ons broeders, julle is afgesante van die gemeentes, een eer vir Christus. Gee dan aan hulle die bewys van julle liefde en van ons roem oor julle, ook voor die gemeentes. So, ek kan duidelik sien dat hulle het baie mooi vir mekaar omgesien. En mekaar in liefde bedien. Ons gaan na 2 Korintiërs 9 toe, want wat die diensbetoning aan die heiliges betref, is dit my oorbodig om aan julle te skrywe, want ek ken julle bereidwilligheid, waarop ek ook oor julle by die Macedoniërs roem, dat Achaia 'n jaar gelede gereed was, en dat die ywer van julle uitgegaan het, baie ander aangespoor het. Maar ek het die broeders gestuur, sodat ons roem oor julle in hierdie geval nie verydel mag word nie, soos ek gesê het, julle gereed kan wees, sodat nie miskien as daar Macedoniërs saam met my kom en julle nie gereed vind nie, ons om nie te sê julle nie beskaam word in hierdie vertroue van ons roem nie. Ons het dus noodsaaklik geag om die broeders te versoek om vooruit te gaan na julle toe en julle vroeër aankondigende dankoffer vooraf in orde te bring, sodat dit gereed kan wees as 'n dankoffer en nie as iets wat afgepers is nie. Dit is baie duidelik, is dieselfde, en daar is van die begin af. En in die tyd toe Vader sy woord vir ons gegee het deur Moses, is dit dis wat in jou hart is, ne? Soos wat jou hart beweeg word. Hierso staan het baie duidelik op. Maar dink daaraan, wie sparsamig saai, sal ook sparsamig maai. Wie volop saai, sal ook volop maai. Laat elkeen gee soos hy hom in sy hart voorneem, nie uit droefheid of uit dwangarbeid of dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief, en God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. Soos geskrywe is, hy het uitgestrooi en hy het aan die armes gegee, sy geregtigheid bly tot in ewigheid. Psalm 112, né? En mag hy wat saad verskaf het aan die saaier, ook brood verskaf aan die eet om te eet, en julle saad vermeerder en die vrug van julle geregtigheid laat toeneem, sodat julle in alles ryk kan word tot alle milddadigheid wat danksegging aan God deur ons bewerk. Want die bediening van hierdie hulpbetoning voorsien nie alleen in die behoeftes van die heiliges nie, maar ook in die oorvloed in oorvloed deur baie danksegginge aan God, omdat hulle deur die bewys van hierdie diens God verheerlik oor die onderwerping van julle belydenis aan die evangelie van Christus en oor die milddadigheid van die bydra aan hulle en aan almal, terwyl hulle ook in die gebed vir julle na julle verlang vanweë die uitnemende genade van ons God, ne? Van God aan julle. Maar God sy dank vir sy onuitspreeklike gawe. So ons prys Vader, hy sorg vir ons elkeen as 'n gelowige. En ek wil afsluit met 'n gedagte, maar ek wil ook net 'n getuienis gee. Ek was die laaste week baie siek gewees. Ek het 'n abses gehad en prys Vader dit het uitgekom, dit's gedreineer. En maar nou was dit 'n paar dae wat ons nou net skoon maak en ontsmet en dit skoon hou.
En as dit net ervaar, ons moet nog steeds gaan, want ons het hier en daar ook gelowiges wat saam bid, en ons het ervaar, ek moet gaan na 'n dokter toe, laat ons net hoor of ek nie eerder antibiotika moet kry, om net, jy weet, seker te maak, dat hierdie wond nou sommer mooi van binnen na buiten genees. En, vader het dit op 'n broer se hart gedruk, en hy het my sommer vanoggend laat weet, het vanmiddag hier na 12 'n afspraak by die dokter, ek het gegaan, dokter het gehelp, en antibiotika voorgeskryf, en, maar dieselfde broer het sommer genoeg gegee, sodat ek al die medikasie kon kry, en toe ek alles gekry het wat ek nodig het, en die sout om die wond te ontsmet en alles, toe het ek net 10 rand oor, en ek prys vader, want hy is ons voorsiening, hy sorg vir ons. So, hier kon ek vandag in werking sien, die liefde van medegelowiges. Nou, ek wil afsluit met die gedagte, ons het 'n hoëpriester in die hemel, Jesus Christus, Yeshua, ne? Hoe gee jy vandag vir hom? Broer, jy kan toch nie nou opvlieg in die hemel en vir hom gee nie. Maar wat sê hy in sy woord? Daar is 'n geestelike beginsel. Hy ontvang dit in die gees. Dit wat jy doen? Kom ons sê, kyk waar is die skrif, Hebreërs 7 vers 8 sê, hier neem wel sterflike mense die tiendes. Sterflike mense. Mense. Die geringstes van die broers. Ne? Maar daar, een wat, van wie getuig word dat hy lewe. So, hy neem daai, hy sien het in die gees en hy neem het aan, hy sien wat jy doen hierso, aan die medebroers, en hy neem het aan daar, en het tel vir jou, as 'n beloning vir een dag. En daar wat het hy gesê, maak vir jou skatte in die hemel bymekaar, ne? Nou, hier is die antwoord, want ek het gevra vader, maar hoe werk dit, en hoe is dit, wanneer ons as gelowiges vir mekaar sorg, en vir mekaar help, en vir mekaar, wanneer ons saam sy feeste doen, saam sy woord doen, en daar is, en dit is wat hy my gewys het, Matteus 25 vers 40, en die koning sal antwoord, gaan eers gerus Deuteronomium 14, gaan ook vir jou blessing wees. Maar lees gou hierdie, net saam met hierdie vers, ons gaan afsluit met dit en een vers in Openbaring. Matteus 25 vers 40 sê die koning, hy sê so, hy sal antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het, wat ook al jy gedoen het, aan een van die geringstes van hierdie my broers, het julle aan my gedoen. So wanneer jy goed doen aan jou, een van die geringstes van die broers, dan het jy dit aan hom gedoen. So as jy gee vir 'n broer en die geloof wat hulp nodig het, dan het jy dit vir hom gegee. Amen. Hoop het bless jou ook. Openbaring 1 vers 17 en 18 sê, en toe ek hom sien, val ek soos 'n dooi aan sy voete, en hy het sy regterhand op my gelê en vir my gesê, moenie vrees nie, ek is die eerste en die laaste, die lewende, ek was dood, en kyk, ek leef tot in alle ewigheid. Amen. En ek het die sleutels van die doodryk en van die dood. Alle eer aan ons ewige Vader, Jesus Christus, Yeshua, die Messias. Baie dankie Vader vir die kosbare woord, en dankie dat ons kan getuig, en dankie dat ons kan sien sommer in hierdie week ook Vader, hoe hier in hierdie week van die skrifgedeeltes letterlik die woord, ons sien die woord vir ons afspeel, en bless hierdie broers en sisters Vader, wat saai in die koninkryk, so dat die evangelie kan uitgaan, vader, so dat mense jy kan ontmoet, jy woord kan leer, en dat hulle kan opgebouw word, toegerus word, vader, om self te functioneer in die koninkryk. Dit is ons droom, vader, dit is ons roeping, dit is hierdie bediening wat jy vir ons gegee het van reconciliatie. Ons prys hierover, vader, in Yeshua se naam. Amen. Vrede vir julle, shalom.